So we're at Red Star Raceway. We're catching up with Dirk van Lochenberg. He's going to share with us what happened yesterday. Dirk, tell us exactly what happened over here yesterday and what went down. Wel, gister in qualifying het ons vir die heel eerste keer ethanol mix gehardloop in die kar. En na die eerste warm-up lap het ek besluit om sommer dadelik te begin stoot. En ons het baie hard gedruk. En aan die einde van die backstraight om die draai het my gat uitgegaan en ek het 'n 360 gedoen. Op die gras beland en reguit vir die marshals gegaan. So ek kon geen beheer oor die kar uitvind nie. So daai waar ons die marshal box geslaan het. En gelukkig het hulle 'n bommelakiesie bo die kar geslaan. Hulle het hulle gat afgeskrik soos ek ook. En gelukkig was dit die einde van my qualifying. So ek moes laaste begin vandag. Ons kon daarom 'n bietjie panel beating doen, wil jy het so 'n bietjie die kar af kry het ons nie die wiel vang daarvoor nie. En nou sit ons in 'n posisie waar race 1 baie goed gegaan het. Ek het laaste begin, ek het 4 of 5 plekke opgemaak. Maar toe het hulle nou geclaim ek het iemand onder 'n geel vlag verbygevat. Eddie het sy M3 V8 gerol op 'n hele paar keer. En blykbaar onder daai geel vlag het ek iemand verbygevat. Ek het die eerste keer wat ek die geel vlag sien, het ek gebrake. Maar nou het ek 'n 30 sekonde penalty. Is nogals bad, maar ek sal hulle weer inhaal. So is nie 'n great race weekend nie. En gelukkig die weer is lekker. Is baie support. Lekker mense. Hopelik kan ek weer 'n paar plekke opmaak nou met hierdie race. Wow, hey nou. Oh. Kyk, swart en vuur. Ja, hy is so mooi gewees. Sis tog. Ek dink hy het in Renier vasgery as ek nie mis het nie. Want ek sien Renier se kar kom ook in. Ek hoop nie is Renier nie. Maar anyway, daai is bietjie duurder as my skade. Daar's altyd iets om voor bly te wees. So gelukkig gaan ons net hierdie panel vervang en dan is ons weer reg. 'n Bietjie wheel alignment uitsort. En dan is ons reg vir die 12de Junie terug by Swartkops. Ek het daarom my draffie ingekry vandag en gister tussen die races en dan kan voorberei vir die Ironman. Nou ja, ek sien uit na die laaste race, daarom 10 laps, hoop nie iemand crash weer nie, dan gaan hulle ons weer ons race verkort, maar ek is redelik confident ek gaan weer 'n klomp plekke opmaak. Dis nou nie waar ek wou gewees nie in hierdie simpel Mariaan wat op my geklik het. Jessie, dis nie eers haar kar wat ek in vasgery, ag, verbygegaan het. O, dis die M2. Ag, daarom nie Renier nie, gelukkig. Dit klink nie goed nie. Anyway, dis die storie. Cool. Dirk, thanks a lot, man. I'm just glad to hear that you didn't get hurt, and watch the space for new news.